Ons is hier in Plettenberg Baai waar ek vanmiddag 'n huwelik moet bevestig en dis presies altyd 'n mooi geleentheid waar mense vir ewig en vir altyd liefde en trou aan mekaar beloof. Een van die mooi verhale van liefde en trou lees ons juis in die boek Rut. In die boek Rut begin die agtergrond waar Elimelek en sy vrou Naomi wegtrek na Moab as gevolg van die hongersnood in hulle eie land. En daar het hulle twee seuns en die twee seuns trou met Moabitiese vrouens. Maar dan sterf Elimelek en uiteindelik sterf sy twee seuns ook. Nou bly Naomi met hierdie twee Moabitiese skoondogters agter. En dan besluit Naomi sy wil teruggaan na Juda, haar land waarvan af sy kom. En sy wil nie haar skoondogters onder 'n verpligting plaas nie. Maar die een skoondogter besluit, ek gaan saam met my skoonma na hierdie land en hierdie God wat ek leer ken het. En so lees ons dan op die eind in Rut hoofstuk 1 vanaf vers 16. Rut het geantwoord, moet my toch nie dwing om van u af weg te gaan en om te draai nie. Want waar u gaan, sal ek gaan. Waar u bly, sal ek bly. U volk is my volk. U God is my God. Waar u sterf, sal ek sterf en daar sal ek begrawe word. Ek lê eed af voor die Here, net die dood sal ons skei. Die mooie van hierdie verhaal is juist die feit dat Rut die keuse maak om vir God te bly volg en in hierdie geval vir Naomi en dan trou Rut op die eind vir Boas en die mooie van hierdie verhaal speel uit as ons dan in Matteus lees dat beide Boas en nogal die vrou se naam Rut in die geslagsregister van Jesus verskyn en dit alles op grond van 'n keuse wat Rut gemaak het om die God van Israel, die God van my, die God van jou te bly volg. Op 'n dag by 'n spesialist sê die spesialist vir my, jy moet meer na jou hart luister. Nou duidelik het Rut meer na haar hart geluister, want in haar hart het God se Heilige Gees gepraat en sy het ook gevolg en die gevolg daarvan was Jesus wat uit haar nageslag gebore is. Wie weet wat in jou nageslag voorlê? Wie weet waarvoor jy bedoel is? Al wat jy nou hoef te weet is, ek kies om vir God te volg, want God het ook die toekoms in sy hande. Leef geïnspireerd.